Romeo and Juliet is 'n Shakespeare classic en in die rolprent Jou Romeo kry dit nuwe lewe. Yvette is die skool se hyperslim drama geek terwyl Marco die populêre cricketster is. En alhoewel hierdie twee karakters ongelooflik verskillend is en in verskillende skoolkliks uithang, kruis hulle paadjies wel. Ilani Dekker, 'n nuwe ster in die rolprentbedryf, en Roan Wessels, wat ook te sien was in Hoofmeisie en Binnelanders, is die twee hoofakteurs van Jou Romeo. Nou kom ons gesels oor die karakters wat julle vertolk, Yvette en Marco. Yvette die drama geek, Marco die cricketster. Hoe na in die werklikheid is hierdie karakters aan julle self? Dit was vir my maklik om met my karakter te identifiseer en sy groepie, want ek was ook eens op 'n tyd ook baie lief vir cricket gewees, so ek het maklik ingeval op dit en jy weet, alle matriekseens, jy weet, hou van kuier en tyd spandeer saam met hulle vriende, so wel enige man geniet het, jy weet, sport te kyk, tyd kuier saam met manne, so dit was eintlik baie maklik om met Marco te relate, want dis hoe hy is, hy's net 'n tipiese ou, Yes, ek het hierdie jaar matriek klaar gemaak, wat ek dink het dit gehelp, maar ook dieselfde tyd, ek doen homeschooling, so het was heeltemal anderser as jy weet my karakterse wêreld. En die hoërskool wêreld waarin sy is, so dit was iets niets om aangewoon te raak. Maar ook al haar passies en haar liefdes en goed is baie anders met myne. So dit was maklik om te verstaan hoekom sy lief is vir teater en hoekom sy vriende is met sekere tipe mense. Maar ja, die wêreld van hoërskool wees was 'n bietjie anders vir my op hoërskool as wat dit vir haar was. Was daar dinge wat heeltemal buite julle comfort zones was in terme van die karakters wat vir julle was soos ek sou glad nie dit gedoen het of dit gesê het nie? Ja, ek dink Yvette is baie meer direk en sy sal iets sê soos wat dit is en sy is nie skaam vir wat sy wil sê en wat sy dink en dink nie noodwendig 3 keer voor sy iets doen of so iets nie. En dit is baie teen my gehardheid, hoe sy, ek sal eerder net in die groep sit en luister en laat allemaal hulle beurt kry as dat ek nou opstaan en het leiding neem en die ding doen. So ek dink in daai opsig was ons baie anders. Ja, en ons baie goed wat sy gedoen het, wat ek nooit, sy het rockclimbing gedoen, wat ek nog nooit gedoen het nie. Sy kan onder water swem, wat ek nie eintlik kan doen nie. En sy kan Zulu praat, wat ek nie kan doen. En sy kan wiskunde doen, ek kan nie wiskunde doen. Okay, so daar was toch verskille. Ja. Maar jy kon alles aangeleer het en daarmee gewerk het. Ja, en nuwe skills en talente develop het in die proses. Absoluut, Dis great. Dit is cool, ek het niks van dit nie. Dit is so baie dieselfde. Nou, julle het toch heel wat uitdagende tonele gehad. As ek nou dink aan die onderwater tonele wat jy genoem het, of die rotsklim, of selfs die soen tonele, moes natuurlik bietjie uitdagend gewees het ook. Wat was vir julle die heel moeilikste tydens die vervilmingsproses? Die aand wat ons in die swembad gespring het en daar gesoen het en goed, dit was seker die moeilikste. As gevolg van die temperatuur van die water of die wat julle moes gedoen het? Dit was soos 2 uur die oggend, 1 uur, 2 uur, 3 uur die oggend, middel van, ek dink dit was soos die koudste koue van wat Kreersdorp al ooit gesien het, dink ek. En netelik 2 dae na daai sien, het dit so warm geword. Ja, so toe moes ons in die water spring en ons moes daar bly. En toe moes ons soen en goed, en het was so koud gewees, en soos letterlijk, toe hulle klaarskiet was ons blauw gewees, en die paramedics het ons, die paramedics ons na die folie papier toegedraai. Wow! En dan wil ek ook oor snaakse stories, want daar gebeur ons gewoonlik iets op stel wat net lachwekkend is, en allemaal kan julle lach inhou nie. Was daar so'n oomlik wat ook ernstig moes gewees het, en net in 'n snaakse oomlik uitgedraai het op stel? Vir my was al die scenes met Pierre Buitenbaal uit die school versie, het was net, dit was so moeilik om nie te lach nie. En jy moet ernstig wees, want ons is nie van ons stel en van hom behou nie. Nou, natuurlijk Romeo en Juliet is die dramastuk wat Yvette en haar groepie wil opvoer en waar Marco betrek word, maar dit voel vir my, dit word so of dier die hele tekst deurgedra in terme van, as ek dink aan die watersoentonele wat ook in die Romeo en Juliet fliek is en so, is julle groot Shakespeare fans? Is dit het in matriek gedoen? Ja, so meer bietjie geforceerd om dit te leer. Ja, ek het nie rarig het gelees uit vrye wil nie. Kijk, het die fliek, wat ek gelees.
ek het nou vir die karakter dat ek soos deur sy hele lewe gegaan en soos as ek plays gaan lees en vet, maar dit is my moeilike goed om te lees. Dit is nie iets wat ek noodwendig sal sê dis lekker om dit te lees. Ek meen Shakespeare is weird. Ja, dis mooi en daar is flippin mooi quotes. Ja, maar ja, dis moeilik om te volg en sulke goed. So, maar dis mooi stories. Dis nou tyd vir 'n ronde 30 seconds. So wat ek vir julle het is 'n kaartjie met 'n Shakespeare boek se titel op en julle het 30 sekondes om dit vir die ander een te verduidelik sonder om natuurlik die woord op die kaartjie te gebruik. So Roan, ek dink ons gaan sommer wegval met jou en kom ons kyk hoe goed kan jy vir Ilani hierdie Shakespeare klassieke werk verduidelik. Dis jou kaartjie en jou 30 sekondes begin nou. Die een van haar een play wat ons in Aardklop gekyk het, wat hulle die seunskool opgevoer het. Wag, ek ken hom. Met Tian wat homself skiet aan die einde, hy speel die play van... Dead Poets Society. Nee, die play was baseer op aan die play wat hulle binne die play gedoen het. So hy saai fietje uitgekom. Ek weet, dit is Midsummer Night's Dream. Woe! Ok, Ilani, dis jou beurt, jou tyd begin nou. So, dis 'n seisoen. Ben jy goed geken jy sy? Dis 'n seisoen en dis 'n story oor daai seisoen. Dit klink soos lente. Alles is Shakespeare gebaseer. Ek ken soos net drie. Noem al die seisoen. Net saam met 'n stream. Dis al die seisoen. Winter, summer, winter. Ek dink aan wat is soos iets wat kronologies gaan, gebeurtenisse wat kronologies gaan, is dit? Maar aan woord vir story. Movie, weet nie. Eet het baie achter op paard. Jou achter my paard, wat kry jou achter my paard? Winterstyl. Yes! Jou Romeo begin 23 December 2016 landswyd in fliekteaters wys. En as jy nog nie seker is hoekom jy hierdie rolprent moet gaan kyk nie, Roan en Ilani gaan nou presies vir jou verduidelik. Ek is Roan Wessels. En ek is Ilani Dekker. En ons is van die fliek Jou Romeo. Jou Romeo is 'n tienerromantiese komedie wat 23 December landwyd vrygestel word. Die rede, sorry, dat julle almal die fliek moet gaan kyk is, dit is 'n uitstekende fliek vir jong mense, vir families. Fliek's regtig familievriendelik. Cool. Ja, en is cool en is hip and happening. En as julle dit kyk, sal ek 'n handstand doen. Gaan kyk dit. Asseblief. Om uit te vind of Yvette en Marco se storie 'n gelukkige einde het of so tragies eindig soos in Romeo and Juliet, gaan jy maar vir jouself moet kyk. Laat weet ons wat jy van die fliek dink. Hieronder op die video se kommentaar gedeelte of op Facebook of op Twitter. Jy kan ook Bioskoop se resensie van die rolprent gaan lees op bioskoop.co. Tot 'n volgende keer. Lekker fliek.